Hoekom gaan kyk jy nie in die kelder nie? Daar's hope van pa se ou hemde. Nou goed. Kom majoor, na die kelder. So ja. Dis koud hier onder, hè? Laat ons nou bietjie sien. Hier's een wat dalk sal werk. Hæ? Kyk, dis al oupa Barend se ou goeders. Kom ons kyk weer 'n bietjie daardeur. Hy het altyd sulke interessante stories daaroor vertel. Hier's byvoorbeeld die graaf wat 'n oseaan gegrou het, of die spesiale blaasbalk wat 'n storm kan optower, die windbuks wat gewysig is om met die krag van 12 perde te kan skiet. Dan is daar die lem wat deur iets kan beweeg sonder om dit te sny. Die klavier wat hy ontvang het as 'n geskenk vanaf 'n onontdekte stam wat die poorte na iewers sal oopmaak as die regte lied daarop gespeel word. Kom ons lees bietjie in al oupa se ou boeke. Die Ensiklopedie vir die Verkenner. Dis 'n boek wat hy geskryf het oor sy ontdekkinge in die aardrykskunde, die wetenskap en die towerkunste. En hierdie is een van sy dagboeke vol avonture. Duidelik was daar so baie dinge wat hy nog wou bereik. Dit voel of hierdie leë bladsye my vra om hulle vol te skryf. Wat sou jy daarvan sê, Blavinski? Met jou aan my sy kan ons enigiets vermag. Moet ons nie dalk ook oupa se werk voortsit nie?